Ja, ek dink hulle is 'n baie beter span. Jy weet die daai ouens het ook teruggekom na Suid-Afrika toe met baie meer ervaring en baie geleer in Japan en hulle het ook hulle ervaring gedeel met die Japaneese en ek dink hulle is 'n sterker span vir dit nou. Hulle het ook 'n baie goeie afrigter in Eddie Jones en jy weet ons gaan hulle definitief nie onderskat nie. Dis ons heel belangrikste wedstryd op hierdie stadium en ons wil regtig met 'n goeie vertoning begin. Ja, ek dink wat op hierdie stadium goed in ons gunst stel is dat ons drie verskillende generaals het. Hooplik het ons 31 generaals daar nie. Grootste generaal sit langs my. Maar ek dink wat belangrik is in 'n wêreldbeker is dat jy nie kontinuïteit het maar jy moet kan verander. As mens kyk Nieu-Seeland het die voorheen gewen met 'n vierde loskakel. So ek dink ons het 'n baie goeie mixture as ek dit so kan noem van watter spelers waar kan speel. Ek wil nie elkeen hierdie een gaan nie, maar almal is aanvallend. Ons kan takties speel. Elkeen het sterk en swak punte, so ons laat wedstryd vir wedstryd vat en ek dink as mense ek Engelse gesegde kan gebruik is horses for courses. Ons bestudeer die ander spanne redelik goed. So dit reeds gedoen, so jy gaan met verskillende spanne gaan teen die bestes en dan slaat 'n 50-50 besluit wees van die uitklopfases af. So ek dink wat regtig in ons hand speel, ons het drie verskillende spelers, maar al drie is baie goed op vorm. So dis regtig twee wat baie ervare is en 'n jong onervare Andrei. Hy bring weer iets anders na die span toe. So ek is baie baie gelukkig met al drie en al drie sal speelkans kry op die toernooi.